Goeiemôre en welkom terug by Plaas TV. Stamboek maak al vir 'n hele klomp jaar deur middel van verskeie dienste 'n groot verskil in die verbetering van die produksiedoeltreffendheid van plaasdiere in Suid-Afrika. Genomiese dienste is van hierdie hulpmiddels. Thalia Brameld van Stamboek gesels vanoggend met ons oor hul nuwe genomiese dienste wat onlangs bekend gestel is. Daarna kyk ons na 'n interessante insetsel oor vertikale boerdery. Maar vir nou, oor na Lise vir die nuus. Baie welkom by vandag se nuus. 'n Monument is onlangs ter ere van boere in Kenhardt opgerig. Boere droogtehulp Suid-Afrika wil deur middel hiervan hulde bring aan boere wat weens die droogte hulle plase verloor het of hulle eie lewens geneem het. Die monument is deur Chris van Biljon, die stigter van die droogtehulporganisasie ontwerp en deur Piet Engelbrecht in Rustenburg gemaak. Die organisasie gaan ook tot 5 September mielies onder boere in die Noord-Kaap versprei. En navorsers van Brameld Research met sy hoofkantoor in die Verenigde Koninkryk toets tans die grootste landbourobot ter wêreld, die Field Scanalyzer. Volgens die Wall Street Journal word proewe op die Field Scanalyzer tans onderneem in die woestyn in Arizona in die VSA, waar dit 10 teragreep data per dag na die sentrum se rekenaars vir ontleding stuur. Die robot beweeg elke dag oor ongeveer 2 hektaar sorghum, koring en blaarslaai. Die robot kan 'n gedetailleerde beskrywing van die ontwikkeling van die plante lewer. En die Portefeulje Komitee vir Landbou, Grondhervorming en Landelike Ontwikkeling het onlangs sy tweede dag van openbare verhore gehou. Hier het verskeie organisasies gevra dat die openbare verhore oor die wysigingswetsontwerp op die herstel van grondregte verleng word. Volgens die organisasie sluit die virtuele openbare verhore heelwat mense uit wat beoog om die wetsontwerp te beskerm. Dis dan vandag se nuus op 31 Augustus, maar moenie weggaan nie. Simparica by Zuyetis, your best friend's best friend. Stamboek is vir etlike jare al besig deur middel van verskeie dienste om 'n daadwerklike bydrae te maak tot die verbetering van produksiedoeltreffendheid van ons plaasdiere in Suid-Afrika. Ons gesels vandag met Stamboek se Thalia Brameld en sy gaan ons bietjie meer vertel van hierdie dienste. Nou Thalia, julle het onlangs julle nuwe genomiese dienste bekend gestel. Hoe was die reaksie? Môre Lise, ja, dit was ongelooflik en is baie opgewonde om nou te sien hoe die boere reageer het en hoe almal nou gretig is op hierdie oomblik vir tegnologie en inligting en regtig hulle standaard van hulle diere wil op 'n hoë vlak bring en ook internasionaal kompeterend te wees. So dit is baie opgewonde vir ons om te sien, jy weet, die pad wat ons nou vorentoe saam met al die boere kan gaan neem met hierdie dienste. Nou wat maak hierdie dienste so uniek? Die ding is, laat ons begin maar by die teeler. So ons wil graag saam met die teeler 'n pad stap, soos ek sê. Ons wil hê dat die populasie in Suid-Afrika op 'n hoë vlak moet wees en daarom is dit belangrik om al die inligting wat moontlik saam met dit kan gaan te doen. So die eerste ding wat dit uniek maak, is die feit dat as jy 'n genomiese diens by Stamboek doen, behoort die eiendom van daai inligting aan die boere. Dit heeltyd is die boer se inligting. En wat dit beteken is dat daai raw data kom in die stelsel in. So dit word saam met jou teelwaardes, jou prestasietoetsing, jou stamboom inligting, al daai inligting word saam accumulate, wil ek nou sê, en elke maand of elke bloodrun wat ons doen,
as ons meer inligting het, word daai syfers weer opgedateer. So dit is nie 'n eenmalige, hier is jou seleksie-indeks, hier is ons rangskik julle diere en ons gee net vir jou 'n waarde nie. Dit is 'n lewendige waarde wat heeltyd verander en meer akkuraat word soos ons inligting van jou kudde en ook jou populasie dan beter maak. Ek dink die ander ding wat dit uniek maak, is ons neem die vroulike diere ook in ag. Soos jy weet, ons is nie net gemaak van ons paas nie, ons het 'n ma en 'n pa en albei dra by tot ons genetiese waarde. So dis belangrik, meeste van die maatskappye kyk net na die manlike kant en nie na jou eintlike vroulike diere op jou plaas en hulle unieke genetiese toestande en ook die populasie waarin hulle wees. Want Suid-Afrika het unieke toestande, unieke weer, alles is uniek. So dit is belangrik om die volle stamboom van beide jou vroulike en jou manlike diere in ag te neem. Nou, jy het nou gepraat van populasie. Suid-Afrika het sy eie verwysingspopulasie. Hoe vergelyk dit met die verwysingspopulasie van ander lande en voldoen dit aan die Suid-Afrikaanse kudde? Ek dink, kom ons begin met wat is 'n verwysingspopulasie. Dit is basies die populasie waarin jy jouself of jou dier geneties en fenotipies vergelyk. So dis baie belangrik dat jy weet dat die populasie waar jy jou vergelyk is maak sin vir jou of jou dier. Ek dink soos as ek 'n voorbeeld kan gebruik, dit is nou soos COVID wat ons almal nou in die gesig staar en goeters. En as jy nou die nuus aanskakel in die aand of wat ook al, gaan kyk jy eerste ding om te sien wat is die getalle in Amerika. Wil jy weet Amerika het nou amper 6 miljoen gevalle? Of wil jy liewerste weet Suid-Afrika het amper 600 000 gevalle? Wat is ons sterfte en ons herstelkoers en wat gaan aan in ons land? Want dit maak vir jou saak wat gaan aan. Dit is dieselfde met die diere. Dit is belangrik met jou kudde en jou populasie om jou te vergelyk. So ons het 'n projek aangegaan om 'n Suid-Afrikaanse populasie op te bou. Dit is nou internasionaal aanvaarbaar, so dit is groot genoeg populasie om baie goed vergelykbaar te wees en dit is belangrik dat jy weet nie net die ouers se gemiddeld van 'n land vat nie, maar regtig weet wat in jou kudde, jou populasie en jou land aangaan. Nou ja, moenie weggaan nie. Ons gesels so 'n bietjie later verder met Thalia Brameld van SA Stamboek oor genomika. Goeiemôre kykers. Die afgelope week op die termynmarkte was daar redelike gemengde reaksies. Wit en geel mielie se prys het onderskeidelik met 2.1 en 2.0% gestyg week op week, terwyl die koringprys met 0.6% gedaal het. Wêreldwyd is koringvlakke tans redelik hoog en hierdie daling in prys volg die internasionale pryse af. Sonneblom se prys het met 2.1% gestyg terwyl die verlewering in Desember, terwyl sojabone vir dieselfde maand met 0.1% gedaal het. Die olieprys het die afgelope week met 0.4% toegeneem, maar die goeie nuus is dat die rand redelik verstewig het teenoor die vernaamste geldeenhede, 2.9% gestyg teenoor die dollar week op week, 1.8% teenoor die pond en 2.1% teenoor die euro. NutriFeeds, die formule vir sukses. Welkom terug. Ons gesels met SA Stamboek vandag hier op Plaas TV en onder meer met Thalia Brameld. Thalia, ons praat oor genomiese toetsing. Sal jy sê dat hierdie toetsing vir Suid-Afrikaanse teelers of boere bekostigbaar is? Dit is 'n baie interessante vraag daai. Ek dink die beginpunt is hoekom doen die boere dit eintlik? En die hoofrede hoekom ons sien boere genomiese toetsing op hierdie stadium doen, is om hulle te veel diere en hulle wil selekteer die beste in hulle kudde. So
As ons vat 'n gewone vers, dit kos jou omtrent so R20,000 om 'n vers op hierdie stadium groot te maak. So as jy sê 100 diere, 100 verse het en jy wil net 80 van daai verse groot maak. Om 100 verse groot te maak, gaan jou omtrent R2 miljoen kos. As ons nou kyk na die genomiese toetsing wat ons so R850 kos, gaan vir 100 diere jou R85,000 kos om genomies vir daai 100 diere te toets. Dan die 80 wat jy oor het, gaan jy nou die beste 80 wat jy nou oor het, gaan jou 1,6 miljoen kos om groot te maak. So die besparing wat jy al klaar daar het, is amper R300,000. Maar jy het net R83,000 ingesit om genomies te toets. Maar nie net daai besparing nie, jy kry ook 'n hele generasie se genetiese vordering. Jy bou 'n genetiese databasis op jou plaas wat ook jou toekomstige diere gaan affekteer en meer betroubaar en van 'n beter kwaliteit maak. En ook elke teeling en besluit wat jy maak is nou meer doelgerig. Jy weet wat se bulle om op daai koeie te gebruik. Jy weet watter koeie vir jou die beste is en watter eienskappe het watter koeie wat hulle uniek maak. So dit is baie belangrik om dit alles in ag te neem, want dit is 'n hidden cost wat hulle sê, wat jy nie altyd besef, maar dit is eintlik so waardevol vir my nie. Is dit dan nou nog nodig om prestasiemeting ook te doen? Jy sien, dit is nou ook die ding. Almal sê as jy nou genomies toets, het jy die volle DNA-ontleding van die dier, hoekom doen jy nou prestasietoetsing? Die ding is, die DNA, as jy die DNA gaan toets, hy wys van jou net merke gene en kombinasies van gene. Maar hoe daai gene hulle self gaan uitleef of gaan uitspreek, gaan jy nou moet sien op jou plaas. Jy gaan moet sien hoe presteer jou diere en hoe gebruik hulle daai gene om byvoorbeeld vrugbaarheid uit te wys in sulke goeder. So ek meen jy kan dieselfde gene in diere hê reg oor die wêreld, maar daai gene gaan nie aanskakel en afskakel in elke land dieselfde nie. So dit is belangrik om te sien wat is die vrugbaarheid nog steeds van jou koeie op jou plaas, wat is die melkproduksies en al daai om regtig te sien hoe het daai gene hulle self uitgedruk. Ja, dis 'n vriendelike uitnodiging vanaf SA Stamboek. Ons het gesels met Thalia Brameld. Thalia, baie dankie dat jy hierso was. Dit is ongelooflik lekker. En sy het met ons gesels oor die genomiese dienste wat hulle ook bied vir ons veeprodusente. Het jy wat dit vat om die 2020 Toyota SA Nasionale Jong Afslaer te word? Wys ons jou stal en stuur vandag nog jou video-inskrywing in. Heelwat pryse vir regstreekse wenners en ons groot wenner slaan 'n oorseese reis na Kanada los. WhatsApp jou naam en nommer na 066 231 2430 vir meer inligting. Inskrywing sluit 31 Augustus. Terme en voorwaardes geld. Standard Bank. Voluit vorentoe. Vertical farming allows us to produce more crops from the same square footage of growing area using less water. Plaas TV recently visited the Agricultural Research Council to chat to Mmakgabo Matlou about this interesting practice. She showed us how it's done. So today I'm going to show you how to construct a tower garden.
Tower gardens are vertical gardens where vegetables grow on the sides and on top. At the ARC, we construct two types of tower gardens. We have the urban tower garden and the rural tower garden. The urban tower garden is where it's for people who are willing to spend money. For the rural tower garden, because of most people do not have that much money, they use the locally available resources. So for the urban tower garden, what we need, we need a container, and then you make holes on the side, you drill holes on the side, and then we also put a tube, PVC tube in the middle with stones. And the reason for that is that we make perforations here, and then when we construct the tower garden, when you irrigate here on top, and then the water will go to the bottom, and then the vegetables will get water from the side. We make perforations on the side and also at the bottom. At the bottom, to prevent the growing medium from coming out, we use the strong plastic. So after that, then we add the growing medium in the form of a pine bark, and then, yes. Yeah, we use pine bark. We don't add fertilizer, we just use pine bark because the vegetables will get nutrients from the pine bark. But then in the case of rural tower garden, we normally use the 4 meters of 80% shade net. We use 4 poles, wooden or metal poles on the side, and then we need soil, crawl manure, ash, and stones in the middle. And then each of these ingredients have a role. Like for the soil, act as a growing medium, but then we also need nutrients from crawl manure, and then from the ash we get nutrients such as potassium, and also because in the rural areas, most farmers do not have access to clean water. They can use the water that they wash dishes with, water with soap. So that wood ash will neutralize the soap. And then after we mix all those ingredients, soil, crawl manure, and wood ash, in the form, like if you add 2 wheelbarrows of soil, you can add 1 wheelbarrow of crawl manure and 1 wheelbarrow of wood ash. And then what happens is you put that mixture, you also add water. You put mixture on the side, and then if you use shade net, 80% shade net, you put it at the bottom, and then throughout, as the tower garden fills up, you pull it up. And then when it reaches the top, even with the stones, you fill the stones, you normally put them in the middle, in the bucket, then you pull the bucket, and then you add stones, you pull the bucket, and at the same time pulling the shade net. And then once you are done, then you cut the shade net with a knife, and then you start planting your vegetables. Normally on the sides we plant light vegetables such as spinach, and then on top on each pole, in the case of a rural tower garden, you will plant tomatoes, and then for each tomato, then you will tie it to a pole. In the case of urban tower garden, even on top, you can plant root vegetables such as maybe tomatoes, onions, beetroot, and carrots. But then because in this case we don't have poles, it will be difficult to plant many vegetables, maybe such as tomatoes. Maybe you can just plant 1 tomato seedling, and then maybe you can tie it here. But some people, they plant root vegetables such as carrots, beetroot, and onions. But then maybe they might work in the urban tower garden. In the rural tower garden, the challenge is that when you harvest, then you have to make the hole bigger. In a way, then you damage the tower garden. Then on top, we also plant the spinach on top, in this case, and then because we are trying to save water, then you put mulch on top to reduce evaporation. So the advantage with the tower gardens is that it improves food security.
Even if you have a little space, maybe you live in a flat, you can put it on a balcony, and then you will still be able to harvest your vegetables. But please make sure that you put it where there is sun and air so that the vegetables can photosynthesize. And then another advantage with the tower gardens, especially in the rural areas, is that it addresses most challenges that the small-scale farmers are facing. Challenges such as lack of infrastructure, because even if you don't have a fence, if you construct a tower garden next to a house, you can monitor it and then ensure that the roaming livestock don't feed on the vegetables. It also addresses the issue of lack of production inputs such as fertilizers, because they have crawl manure, or they also have crop residues. They can just mix with the soil and construct a tower garden. And another challenge is the issue of drought. Even if there's no water, they can use the water that they wash the dishes with to irrigate. And then in that way, then we'll improve food security and also contribute to the Sustainable Development Goals and the National Development Plan. Net 'n Fout. Grow more with less. Lyk dit nie soos die perfekte prentjie nie. Dit kan perfek aan die buitekant lyk, maar weet jy regtig wat aan die binnekant aangaan? Sukkel u diere weens spierstyfheid en lae reproduksievlakke wat lei tot 'n swak produksie vir u. Hulle kan aan 'n selenium tekort ly. Dis 'n algemene probleem wat baie SA plase aantref. Solowin behandel en voorkom 'n selenium tekort met 'n eenmalige behandeling. Voorsien genoegsame selenium vir tot 'n jaar in beeste en 'n jaar en 'n half in skape om immuniteit, voortplanting en produksie te help. Praat vandag met jou veearts oor Solowin. Varkboere moet nie Woensdag se episode van Plaas TV misloop nie. Ons skop dan ons baie opwindende varkreeks saam met Swine Nutrition Management af. Geniet jou week en sien jou Woensdag.